As jy jou Bybel oop het, Handelinge 13, en ek het sommer gou so 'n bietjie in die breek gekyk. Ek het so 'n kaart en ek hoop jy kan gou hierso sien. Laat ek so 'n bietjie nader sit. Paulus hulle reis hierso van Antiochië aan die Orontes rivier in huidige Sirië. Het hulle gery daar na die eiland Cyprus waar hulle by Paphos en Salamis aangegaan het. En toe van daar af is hulle op daar by Perge aan wal gegaan. Ek hoop jy kan nog daar sien. En dan het hulle Antiochië, Iconium, Lystra en Derbe, dan Iconium, Lystra en Derbe daar gaan besoek nadat hulle in Pisidiese Antiochië ook was. Daai area, huidige Turkye daar in Perge waar hulle aan wal gaan van die eiland Cyprus af. En dan daar Pisidiese Antiochië, Iconium, Lystra, Derbe, wat bekend staan ook as die streek van Galasië. Goed, daar is hy. Jy kan het in jou Bybel volg. So, ons is by Handelinge 13, bekend as die eerste sendingreis. Nou technisch het Paulus net een reuse sendingreis, die ander is meer bewegings. Dit wat ons traditioneel as die sogenaamde tweede en derde sendingreis identificeer, is nie regtig reise nie. Dit was 'n fout om dit so te noem. Hoekom? Ja, wel gewoonweg omdat hy op die sogenaamde tweede sendingreis bly hy in Korinthe vir wat 'n jaar, 18 maande, nê? En op sy derde sogenaamde sendingreis bly hy in Efese vir amper 3 jaar, ver oor die 2 jaar. Dit is toch nie een reis nie, dit is een beweging. So vandag wil ons graag meer correct praat deur te sê Paulus het hierdie een groot sendingreis saam met die gemeente van Antiochië wat hulle uitstuur en daarna het hy meer een missionêre beweging wat hom wêreldwyd vat, wat dan nou die tweede en derde groot bewegings is wat waarmee Paulus besig is. Goed. Ons lees in Handelinge 13 dat daar 5 leiers is in die kerk van Antiochië. Hulle name word gegee Barnabas wat ons nou al ken, Simeon wat ook Niger genoem word. Niger beteken swart. Ons is baie oortuig dat dit 'n aanduiding is van sy velkleur, dat dit 'n persoon van kleur is en wat dis een van die leiers van die gemeente in Antiochië is. Lucius van Cyrene, Manaen wat saam met Herodes groot geword het. Is nogal belangrik hierdie aanduiding. Want dit sê vir ons een van die groot figure in die geskiedenis van Israel, namelijk Herodes die grote, wel in die tyd van die Nuwe Testament, wrede heerser, dat Manaen ook hom geken het, en Saulus, want onthou hulle het vir Saulus gaan haal om hier te werk. Nou lees ons, toe hulle op 'n keer by mekaar was, het die Heilige Gees hulle gelei om vir Barnabas en Saulus af te sonder vir hierdie werk. En hierdie werk is om die evangelie nou uit te dra, om bietjie die evangelie in die wêreld in te vat, die Romeinse ryk in. En onmiddellik vertrek hulle Cyprus toe. Dit is seker wat, so skat 60 myl, 100 kilometer, 60 kilometer nie weg van die land af, die eiland Cyprus, en in Salamis aangekom. Die hoofstad het later geskuif, en daar van daar af gaan hulle na Paphos toe, lees ons na Handelinge 13 vers 6. En ons hoor, daar was 'n Joodse tovenaar, met die naam Bar Jesus, seun van Jesus. Hy het voorgegee, hy is 'n profeet, so die Engelse het so uitdrukking charlatan, kulkunstenaar. Hy is nou nie 'n typiese vermaaklikheidstovenaar nie. In die antieke wêreld, ons het laas op vir mekaar gesê, was towery baie volop, Griekse magie, Romeinse magie, magic, waar jy met die dooies kon praat, met waarseers kon praat, waar jy magic spells kon koop, waar jy sekere medikasie of medisyne kon koop, of vloeistowwe, wat
en wat jy kon drink om jou te beskerm teen magte, waar jy sekere magiese kragte gekoppel het aan aan sekere dinge. En as jy snaakse tweetgeluide hoor, as jy my hondjies wat hier rondspeel, skies toch met speelgoed, so hulle is maar deel van ons huis. Kort nie lang is, jy het in die antieke wereld baie towery, dis baie volop. Towerspelle, towerwoorde, towerspreuke, amulette, medikasies, jy noem dit. En dan het jy baie van hierdie sogenaamde towenaars gehad. En hulle was gereeld aan die koninklike howe te sien. Ons weet van die keizers het gereeld die sogenaamde sterrekijkers en sulke mense geraadpleeg vir kennis. En voor oorloë het die ouens gewoonlik na sulke orakels toe gegaan, daar by Delphi. Verskoning, het ek nou so kug. By Delphi, wat baie bekend was in die antieke wereld, was daar een orakel vir die god Apollo, die Pythiese Pythian Apollo, waar die profetesse in buitengewone klanke voortgebring het, glossolalie van Laie beoefen het, en baie keer het die ouwens soen toe gegaan om te hoor of hulle gaan wen. En nog steeds is die vliegtuig oor ons kop. Verskoning. In elk geval. En dan het hulle by hierdie waarseers dan nou maar gehoor of hulle die oorlog gaan wen of nie. En so dit was baie volop. Nou was hierdie Bar-Jesus ook aan die gouverneur Sergius Paulus se hof betrokke. En hy was een verstandige man oor ons, word amper beskrywe soos Cornelius, en hy wil graag die woord van God hoor. En Elimas, soos hy in Grieks bekend staan, die tovenaar, het hulle dan teengestaan, maar Saulus het hom vol van die Heilige Gees aangekyk, en net hier verander die naam Saulus wat Paulus is. En ons wonder tot vandag toe, kom Lukas dit doen, dat Saulus Paulus word, want Paulus is die, voel dit vir ons, die vergrieksing, selfs die verlatijnsing van die naam Paulus, en in Latijn beteken het die kleinkie. Grieke of Romeine, althans, het drie name gehad in die Romeinse Rijk, een praenomen, een koopnomen en een nomen gentile. En ons weet, die naam Paulus word van nou af konsekwent gebruik, nie meer die naam Saul, soos wat Paulus vernoem is na koning Saul, die groot leier van Benjamin, die stam van Benjamin. En ons vermoed het is omdat Sergius Paulus hier genoem word, wil Lukas hier kunstig geskuif maak, vanaf is Paulus in die Grieks-Romeinse wereld, en daarom word die naam Paulus, wat by Sergius Paulus is, gewoon gebruik. Vanaf af net Paulus, soos dat hy homself ook noem. Hey, jy raas klein ding, ons is bezig met die opname, ons kleinkie. En Paulus het dan een machtige woord, waarmee hy hierdie godslasteraar, hierdie tovenaar bestraf, en dan gaan hier om straf, en jy gaan blind word, sê Paulus, en dan gebeur dit. Waardoor Lukas vir ons wil duidelik maak dat Grieks-Romeinse tovenaars en magie tovenaars is nie dieselfde as die evangelie van Christus nie. En dit is ook nie sterk genoeg vir die evangelie van Christus nie. Christus klop ook al hierdie magte. En dan hoor ons van die gouverneur wat gelowig geword het, Sergius Paulus vers 12. En dan vertrek Paulus hulle na die vaste land toe. En hulle gaan aan wal in Perge en van daaraf na Pisidiese Antiochie. Want hulle kom nou van Antiochie in Syrië. Nou in Pisidie was daar nog een stad met die naam Antiochie. Maar eers gaan hulle aan wal in Perge. Nou, daar pas van julle al daar. Ek onthou, ons het een keer daar in Perge gewees, en daar was toe een groot sonsverduistering, wat ons juist daar kon sien. Dit was aangrypend, ek onthou dit tot vandag toe,
Maar Perge is een baie indrukwekkende plek. Dit het hier die baie goeie Akropolis waar je nog so kan opkyk en een baie goeie markplein wat opgegrawe is en een baie mooie ingang. En daar gebeur een tragische ding. Daar krimp die Christendom 33%. Wanneer hulle eerste keer grond raak in wat ons vandag ken as Turkye. En daar verlaat Johannes Markus, die latere skrywer van die Markus Evangelie, vir Paulus en Barnabas. En ons hoor in Handelinge 15 na vanaf vers 38 dat hy gedros het, dat hy hulle in die steek gelaat het. Dit was die ou wat waarschijnlijk in Markus 14 daar by vers 21, as ek reg onthou, kaal weggehardloop het toe Jesus gearresteer is, in, net buiten die tuin van Getsemane. En nou laat hy weer vir Paulus en Barnabas, hier rondom die jaar 48, as hulle op hierdie sendingreis vertrek, laat hy hulle twee in die steek. Nie goeie, hoe sê die Hollanders, trekrekord nie. Hy is die eerste kaalnaler in die Christendom. Markus 14 hardloop uit sy kleren uit Jesus gearresteer word. Daar rondom die jaar 30. 18 jaar later is Johannes Markus nog steeds bezig met sy streke. Is hy bezig om Paulus en Barnabas in die steek te laat. En ons sal by Handelinge 15 sal ons later sien. Dit was een bietjie traumatisch as ons volgende keer kyk na die volgende reise van Paulus. Paulus was nie baie lief vir droosters nie. En Johannes Markus is nou een van hulle. Hoe dit ook al sê, hulle kom in Antiochië in Pisidia aan. En dis nie so baie belangrike stad nie. Ons wonder altyd, hoekom het Paulus hulle soontoe gegaan? Want gewoonlik gaan Paulus meer na die hoofcentra toe of die sleutelstede in die Romeinse Ryk. En dan wil hulle stap. En nou het hulle met die boot gery tot daar. Sal later so bietjie as ek by die tweede en die sogenaamde tweede derde bewegings van Paulus kom, of soos ons het ken, die tweede derde sendingreis, sal ek so bietjie praat oor hoe mense beweeg het, oor die weggekom het in die Romeinse wêreld, hoe hulle gestap het, hoe die Romeinse paaie was, hoe ver mense kon stap per dag enzovoorts. Maar hierdie was nie so heeltemal 'n belangrike stad nie, maar ons vermoed, dit was omdat Sergius Paulus hom so toe gestuur het, omdat hy familie daar gehad het, en omdat dit vir Paulus hulle 'n oop deur in hierdie Antiochië gebring het. En dan sien ons, hy gaan na die sinagoge toe, Handelinge 13:14, en dan begin hy preek, want mens kon op altyd op die Sabbatdag in die sinagoge 'n woord doen. En Paulus vertel dan, soos amper die preek van Petrus op Pinksterdag, gebruik Paulus die Ou Testament, hy verwys hoe God Israel uitverkies het, Handelinge 13 vers 17, en had hy so uitleg van die hele verhaal, van die profeet Samuel, van Saul, hoe David aangestel is, en nou hoor ons die baie bekende tekst, van Psalm 89, dat uit die stam, uit die wortel van Isaï, sal God volk oprig. Paulus sal hier dieselfde vers aan, waar in Romeine 11 ergens onthou ek, hierdie hele groot belofte van God, dat hy die nageslag van David, die Messias, op pad is. En dan vertel hy van Johannes die Doper vir hulle, en dan vertel hy van hierdie Jesus, deur wie God verlossing bring, 13 vers 27, hulle het hom nie herken nie, hy is toch om die lewe gebring, deur die versoek van die godsdienstige leiers, die oorlewering aan Pilatus, hy is gekruisig, hy is dood, vers 30, maar God het hom uit die dood opgewek, en toe het hy verskyn aan baie mense, wat getuies is. En ons, sê Paulus, verkondig aan julle die goeie boodskap, wat vervul is, deurdat Jesus uit die dood opgestaan het. En dan haal Paulus een klompie tekste aan, en dan sê hy, David is dood, maar Jesus is uit die dood opgewek, God het hom opgewek, Handelinge 13 vers 37, daarom vers 8, 39, broers en sisters,
Julle moet goed weet wat aan julle verkondig word is vergifnis van sondes. En dat elkeen wat glo vrygespreek word van alle sondes. Hoe mooi al Lukas nie vir Paulus hier aan nie. Dis mos Paulus se preek in die waar nie. Dat ons uit genade gered word en dat God sondaars vryspreek. Ons hoef nie meer die wet te onderhou om gered te word nie. Dit sê Paulus ook hier. Typisch soos hy in die Romeine brief skrywe, soos hy in die Korintiërs briewe skrywe, enzovoorts. En terwyl hulle die sinagoge verlaat, vers 42, mense gevra om die volgende Sabbat weer te kom. En het klompie het saam met hulle gegaan, vers 43, en Paulus het hulle aangemoedig om te glo. Die volgende Sabbat, vers 44, daar in Antiochië, allemaal weer bij mekaar, Paulus en Barnabas het dit gesê, maar dat het die Jode baie jaloers gemaakt. En dat toe in opstand gekom, en dan skit Paulus as te ware die stof van sy voet af. Hy sê, ek moes eerste die woord aan julle verkondig, soos dat hy in Romeine 1 vers 16 sê, evangelie is eerste vir die Jode en dan ook vir die Grieke, nie in rangorde nie, maar in volgorde. Paulus' volgorde is altyd eerste Jode, dan nie Jode. Maar as die Jode Paulus verwerp, dan sê hy, dan gaan ons nou na mense toe, wat nie Jode is. Handelinge 13 vers 47, want hy is geroep om 'n lig vir die nasies te wees. En die nie Jode was baie bly vers 48, en almal wat bestem is het tot geloof gekom. Maar die Jode, vers 50, het mense opgesweep, van die vooraanstaande vrouwe en burgers van die stad, hier is een revolutie, hier is een betoging, hier is een godsdienstige opstand, Paulus le maak gereeld dat daar betogings is, vandag is het politieke betogings wat ons ken in die wereld, of betogings vir meer geld, hier is het godsdienstige betogings, die evangelie is so gevaarlik dat jy een stad moet opsweep, om Paulus en Barnabas uit die stad te kry. En dan gaan hulle uit en dan skud hulle die stof van hulle voete af. Vers 51. Dit is 'n simboliese handeling. Jesus het in Lukas 10 en Matteus 10 nog daarvan gewag gemaak dat as mense sy disippels verwerp wat hy uitstuur, dat hulle die stof moet afskud. Daardeur sê jy, hulle kleef nie aan jou nie. Die simboliek beteken, julle het julle kans gehad. Ek is onskuldig aan dit wat julle nou van nou af doen. Julle die waarheid gehoor, julle wou dit nie glo nie. En toe gaan hulle hierso van Antiochië af na Iconium toe. Jy kan die routes gaan volg. Dis so 'n bietjie meer as 'n dagreis. Doen hulle dieselfde, gaan tree op in Iconium. Groot aantal Jode en Grieke kom tot bekering. Weer een keer Jode wat nie glo nie, sweep die mense op, weer een betoging, en Paulus bly nog een rukkie in die stad, vers 3, Handelinge 14 vers 3, en Paulus doen wonders en tekens, ons het daar oor gepraat, en Handelinge doen nie alle gelowiges wonderwerke nie, die apostels en die leiers, Stefanus hulle, Filippus hulle, Paulus hulle, en die apostels, en die wonders gebeur in die naam van die Here Jesus, en dit bring die stad in verdeeldheid. Soos by Jesus, glo mense nie noodwendig as hulle wonderwerke sien nie. Dit is altyd die beginsel in die evangelies, dat wonderwerke bring nie per se bekering en geloof nie. In Johannes 2 vers 2:23, het mense sogenaamd tot bekering gekom, het in Jesus begin glo, maar dan sê Johannes, maar Jesus het nie in hulle geglo nie, hy het geweet hoe hulle harte is. En Johannes 6, as hy nie weer een keer wil brood vermeerder nie, dit net een keer doen, loop allerlei mense weg wat die vorige dag brood gekry het, is een skokker van die tekst. Jesus gee brood vir meer as 5000 mense, en binnen 24 uur los hulle om allemaal, want hy weier om soos Moses te wees. Hulle dreig hom op met Moses. Moses het elke dag vir ons brood gegee. Hy het elke dag, hulle was het, Exodus 16 gedoen, manna en kwartels laat kom.
Wat gaan jy doen? Jesus weier. Hy sê, al die mense is dood in die woestijn. Ek is die brood wat lewe gee. Hy sê, nee wat, ons stel nie belang. Dan los hulle Jesus. Wonderwerke bring nie per sy geloof nie. Matteus 12, vers 38 tot 42. Word Jesus juist beskuldig dat hy kop in een mis met die duivel is, nadat hy duivel uitgedryf het. Die godsdienstige leiers glo net niks aan hom nie. Waar is het? Matteus 16, sy eerste 4 verse. Kom die mense en sê ons wil 'n wonderwerk sien. Jesus, jy moet op afspraak mirakels doen, miracles perform. Jesus weier. Wonderwerke bevestig Godse krag. Maar dit is nie iets wat ons doen om te vertoon nie. Dit is nie godsdienstige kragtoertjies nie. Ons show nie af deur wonderwerke te doen nie. Ons vertrou die Here. Ons bid vir wonderwerke, natuurlik. Maar dit is nie vertonings om te wys hoe goed is ons nie. En uiteindelik wil die ouens vir Paulus steenig daar in Ikonium. En toe moet hulle vlug na Lystra en Derbe. Dit lê in die streek Likaonie. En nou kom hulle in Lystra aan. En nou is daar 'n ruk voor die tyd. Daar was 'n bekende skrywer Ovidius. En hy het 'n storie vertel en hierdie storie het die mense in Likaonie waarskynlik geken. So kom ek vertel jou gou die storie wat Ovidius vertel het. Hy vertel hierdie ou skrywer van die hoofgod van die Grieks-Romeinse wêreld, naamlik Zeus. Hy het ook as Jupiter bekend gestaan, hoe hy en sy boodskapper Hermes by, ek dink, 1000 huise kom besoek aflê. En hulle het hulle doelbewus arm aangetrek en verslons. En by elke huis wat Zeus en Hermes by opgedaag het, omdat hulle nie gelyk het soos gode nie, het die mense hulle weggejaag en weggejaag en weggejaag. En toe kom hulle eendag by die huis van 'n egpaar wat baie arm was. Baucis en Philemon. Baucis en Philemon, hierdie ou man en vrou, het hulle huis oopgestel. Trouwens, hulle was so arm dat hulle somme van die dak se riete moes uithaal om kos te maak vir hierdie twee besoekers. En hulle het vir hulle 'n goeie sitplekkie gegee, 'n vuurtjie gemaak. En Baucis en Philemon het besluit om hulle enigste ou gaansie, of ek dink hulle het nog een oor gehad, te slag. En onmiddellik het Zeus hulle gesê, nee, ons is Zeus en Philemon en Hermes, hulle toe die wyn vermeerder, en eweskielik was daar kos. En toe sê Zeus en Hermes, omdat julle so vir ons goed was, kan julle kry net wat julle wil hê, maar ons gaan julle lewens red. En dat hulle toe op 'n hoë hoogte laat staan en gekyk hoe Zeus daai hele vlakte oorstroom met water en almal verdrink wat die gode weggejaag het. En toe het Baucis en Philemon se drome waar geword dat hulle priesters geword het in Zeus se tempel. Nou, hierdie storie was bekend volgens baie geskiedskrywers in Lystra se omgewing in Likaonie. Ook weet ons, een van 'n baie slim Suid-Afrikaanse prof daar in Berlyn, Silje Breitenbach, hy het so goeie navorsing gedoen en gesê daar in die omgewing van Lystra is daar ook na die god Zeus verwys as 'n god wat so met die natuur werk, net in daai area. En hierdie storie van Zeus was ook baie bekend. En ons het ook inskripsies vir Zeus. Daar's trouwens ook so 'n inskripsie gevind waar Zeus en Hermes voorgestel word en dan het Zeus en Hermes 'n sekere voorkoms. En raai wat, nou kom Paulus in Lystra en almal ken hierdie storie van Zeus en Hermes en Paulus sien iemand wat siek is en hy het stip na hom gekyk. Hy was verlam, hy kon nie loop nie. Handelinge 14 vers 8, Paulus na hom gekyk en hy het gesien dat hy geloof het, toe sê hy vir hom staan op en daar word die man gesond. En daar roep hulle in Likaonies uit, die gode het na ons toe gekom, hulle het mense geword. Toe noem hulle vir Paulus, vir Barnabas Zeus en vir Paulus Hermes, die woordvoerder. Dis daai god wat altyd voorgestel word met die vlerkies aan sy voete. En die inskripsies wat ons het van Hermes en Zeus, daar in die omgewing, die uitbeelding,
het Barnabas ook, het Zeus ook een baard als hij die mensen kon bezoeken en Hermes niet. En ons vermoed, die mensen het onmiddellijk die story onthou van Ovidius. En het onmiddellijk die inscripties onthou. En daar was een tempel vir Zeus en daar in die omgeving. En onmiddellijk het hulle die story onthou en gesê, o, gedorie waar, ons wil nie weer oorstroom word nie. Die gode het nou weer een keer kom kuier. En nou moet ons gasvry wees. Die priester van Zeus, die tempel net buiten die stad, het bulle en blomkranse naar die stadspoorte gevat en hulle wou saam die mense offers aan die apostels bring. Probleem. So jy moet hierdie achtergrond verstaan om hierdie story van Lystra te verstaan. Hierdie verhaal van Ovidius wat so bekend was. En jy moet weet, dat was een Zeus cultus, een tempel vir die god Zeus net buiten die stad. En die mense was bang, dit gaan weer gebeur wat in Ovidius se mythologische storiekie gebeur het. En hulle wil nou dadelijk aan Paulus en Barnabas offer, want dis nou Zeus en Hermes. Toe die apostels daarvan hoor, ek stop net gauw daar, want hier word Paulus en Barnabas apostels genoem in vers 14. En dit is nogal interessante ding, en ook net so bietjie later, vers 23, word hulle weer een keer apostels genoem. Is belangrijk, hoekom stop ek hierby? Want die term apostel word in die Nieuwe Testament eigenlijk net gebruik vir die 12, directe disciples van Jesus, die apostels. Maar hier word die woord apostel ook vir Paulus en Barnabas gebruik. Paulus gebruik in al sy briewe die term apostel, apostolos in die Grieks, voor homself. Hy is deur Jesus geroep tot die apostel. So dit is duidelijk dat die term apostel twee betekenis het in die Nieuwe Testament. Die 12, so word het consequent eindelijk in die Lukas evangelie gebruik, maar hier ook vir die weiergroep. Daar is ook ander apostels in die vroeë kerk. Paulus verwys ook in 2 Korintiërs 8, laat ek gou onthou, vers 23, verwys hy na Titus, wat een apostel is. Een gestuurde. Maar apostel is, wanneer hy 12 is, die 12 disciples, en Paulus sluit om daarbij in, is dit die mense wat op een baie unieke manier door Jesus geroep is om leiers te wees van die kerk. In elk geval, toe Paulus en Barnabas hoor, hulle wil goede verklaar word, skeer hulle klere, spring tussen die mense aan, sê, wat doen julle? Ons wil jy sê, julle moet die goede laat staan, los vir Zeus, los vir Hermes. En in een oomblik gaan hulle van hero to zero, boom, alles voorbij. Bekeer julle tot die levende God, is hy wat die hemel en die aarde, die see en alles wat daarin gemaakt het, en wat die nasies hulle koers laat gaan, is hy wat goeie dinge vir julle gee, en dit het Silje Breitenbach gesê, is ek reg om te hou, dat in die area het die mense gesê, dis wat Zeus doen, gewoonlik word Zeus nie met hierdie soort natuur tonele vereenselwig nie, in die omgeving nie, behalwe in die omgeving van Lystra. Die mense van Lystra het aan Zeus gedink, ook as een soort skepperfiguur. En nou kom Paulus en sê, dis nie waar nie, dis die levende God, die God, die ware God, van Abraham, Isaac en Jacob. Hy het vir julle goeie dinge gegee, reën en oeste, 14 vers 17. Hy het vir julle kos gegee om julle gelukkig te maak. Maar dit wil die mense nie keer nie. So los vir Zeus, dien die ware God. Los julle Zeus God. Toe daar jode gekom, o, gedorie waar, en laat vir die mense kom waarsku. Die volgende oomblik, een oomblik God, die volgende dood, begin hulle Paulus met klippe gooi. Dat hom uit die stad gesleep, onder die indruk, dat hy dood is. Daar vind 'n steniging plaas. Hulle het hom vir dood, buiten die stad gaan gooi. Daar het gelowiges om hom kom staan, en Paulus het opgestaan en weer in die stad ingegaan. Hy word vir dood gelos. In Joodse traditie gooi hulle jou toe met klippe, en dan is jy eintlik dood. Maar het hom gegooi, en toe sleep hulle hom buiten die stad en los hom net daar buiten. En die Here red Paulus. En Paulus
kom weer in die stad en hy vlug nie. En die volgende dag vertrek hy eers. Dis 'n mooie storie. Dis 'n skokker. Al sien mense wonderwerke gebeur, sal nie glo nie. Wat laat mense glo? Wat het Petrus laat glo toe Jesus daar in Johannes 6, toe almal wegloop nadat Jesus weier om weer brood te vermeerder, daai storie wat ek nou met jou gedeel het, Johannes 6. En selfs Jesus se omgewing, die groter disipelkring wegloop, vra Jesus vir Petrus, wil julle nie opgaan nie? Dan sê Petrus nie, Here, ons het 'n wonderwerk gister gesien nie. Dan sê hy, u het die woorde wat ewige lewe gee. As jy nie daai woorde glo nie, gaan jou wonderwerk jou nie laat glo nie. Paulus doen wonderwerke. Mense wil hom doodmaak. Maar dis daai woorde van Paulus self wat hy uit Jesaja aanhaal, hoe lieflik klink die voetstappe van hulle wat die goeie nuus bring. Paulus lê gaan voort. Daarna het Paulus, hoor ek vers 21, na Lystra, Ikonium en Antiochië gegaan. Hulle betoog teen hom, Paulus byt vas. Hulle betoog teen hom in 'n volgende stad, hy byt vas. Hulle gooi vir hom klippe en flenters en Paulus byt vas. En hy versterk mense en hy sê, vers 22, ons sal nog deur baie verdrukking moet gaan voordat ons in die koninkryk van God kom. Elke gemeente het hulle ouderlinge, presbiteroi aangewys, leiers. En nadat die gemeente gevas het, het die apostels hulle opgedra aan die Here. Paulus is nie 'n tref en trap prediker nie, hit and run. Hy moes vlug vir sy lewe, maar hy gaan weer terug na daai eenste stede waar hy hom weggejaag het. Wat 'n dapper man. Paulus weet 'n Christen ly. Hy vra nie Here hoekom het U dit toegelaat nie? Jy en ek het 'n ander teologie. Ons het groot geword met 'n soort teologie, jy's geseën as dit met jou goed gaan. As dit materieel met jou goed gaan. As jy nog nie in 'n hijack was nie, en ten minste dit oorleef het as jy in een was. As jy geskiet is en nog nie dood is nie. As jy corona oorleef het, dan's jy nou geseën. Ons vat dit uiterlik. In die Nuwe Testament het die verstaan van seën vergeestelik. Het dit aan die kruis van Jesus, Hey, moenie so blaf nie, ek is besig. Het die kruis van Jesus ons seën geword. In die Ou Testament sê geseën as jy grond het, as jy lank lewe. In die Nuwe Testament het jy ons niks grond nie. Hulle is vreemdelinge en bywoners. Sê Petrus in 1 Petrus hoofstuk 1 en 2. Paulus sit in 'n tronk en hy's 'n geseënde. So hoe verstaan die Nuwe Testament seën? En as jy hierdie nie verstaan nie, gaan jy nooit die Bybel verstaan nie. Maar kom sit hier by. Sê hallo vir die mense, pennetjie, sê gou hallo, dan sit jy stil. Ja, moenie my nou so nie, sit stil. In die Nuwe Testament is jy geseend wanneer jy in Christus is. En wanneer jy weet ek moet Jesus se beker drink. Eers 'n kruis, dan 'n kroon, eers 'n beker, dan 'n troon. Dis wat Jesus bedoel in Markus 10. As sy disippels vra vir die beste sitplek in die hemel, kan julle my beker drink? Ons sal nog baie verdrukking moet deurgaan. Christene is gemaak vir swaar kry. Soos ek altyd sê, ons het 'n chassis, 'n goeie onderstel vir lyding. Eerste Petrusbrief gaan daaroor. Ek verstaan nooit hoekom dink ons altyd lyding is straf nie en hoe gaan ons dit maak nie. Jesus sê ek sal julle dra. Ek sal julle deurdra. Ek het julle verseël met die Heilige Gees. Dit gaan nie oor geloof sekerheid nie, dit gaan oor Heilige Gees sekerheid. Daarom kan Paulus teruggaan na gemeentes toe waar hy vervolg is. Hy vlug nie vir sy lewe nie. Hy vlug nie vir sy toekoms nie. Hy weet hy het 'n toekoms by Jesus. Sy toekoms is nie dat hy 'n werk gaan hê oor 5 jaar nie. En ek sê nie jy moet nou onverskillig raak nie. Maar Paulus het die evangelie van Christus verstaan. Hy het geweet wat Jesus bedoel. As jy Jesus volg, draai jou kruis. Jy gaan jou lewe verloor en hy het dit klaar verloor vir Jesus. Dis wat kruisdra beteken. Gaan lees Markus 8. Gaan lees Markus 8 vers 34. Waar Jesus sê, jy gaan sterf. Verloor jou lewe vir my. Dan kan jy niks meer verloor nie. Kruisdra is 'n skokker van 'n beeld. Dis net ons wat hom so sag gemaak het, dat ons dit nie eens meer hoor nie. Kruisdra is 'n doodsvonnis. Net Jesus het daai beeld gebruik.
Christen is klaar dood. Dan gaan Paulus terug naar die kerk toe en daar rig hulle ouderlinge op, leiers, presbyteroi, nie predikante nie, ouderlinge is die leiers van die vroege kerk. Presbyteros is die woord vir een Joodse leier of is een woord vir iemand wat oud is in jare, maak nou nie saak nie, presbus en word ook baie keer gebruik vir een soort diplomatieke skakelpersoon, maar hier word het een term vir wat ons later ambte noem. Die Nuwe Testament het nie ambte, die ambt van ouderling en die ambt van die diaken nie, hulle het funksies, leiers funksies. Dis mense wat medegelowiges moet versorg. En toe reis die apostels verder, Handelinge 14 vers 24, na Pamfilië toe, terug na Perge toe. Paulus loop al terug op sy hake saam met Barnabas. Hulle bou mense op, hulle vat die evangelie vorentoe en agtertoe bou hulle op, as jy verstaan. Hulle wen nuwe veld op die sendingveld, missionaal. Hulle bring mense deur die krag van die Here tot geloof in Christus en dan bou hulle daai gelowiges terug op in hulle geloof. Vorentoe en agtertoe word die nuwe momentum van die evangelie. Vorentoe wen jy geld en agtertoe daar waar gelowiges reeds kerke gevorm het, gaan bou jy hulle op. Want opbou, skryf Paulus later vir Korintiërs, is die belangrikste gave van die Heilige Gees. Enige gave wat ander gelowiges opbou. 1 Korintiërs 14, gaan lees dit. Gaan lees Efesiërs 4, gaan lees 1 Petrus 4, gaan lees Romeine 12. Gaves se primêre funksie is om op te bou. En wat het ons hier daarvan gemaak nie? Het jy hierdie gave? Praat jy in tale? Kan jy mense gesond bid? Iemand vra nou die dag vir my, wat is die grootste wonderwerk wat jy al ooit gedoen het? Ek sê, om mense op te bou in hulle geloof. Hy kyk my anders of hy dink ek is nie ernstig nie. Ek sê, het jy nog nooit die woord gelees nie? Die grootste gave, 1 Korintiërs 14, is om mense op te bou in hulle allerheiligste geloof. En as jy mense nie opbou nie, en jy hou net vertonings, dan steel jy God se eer. En toe gaan hulle al die pad terug, vers 26, Antiochië toe, waar hulle aan die genade van die Here opgedra is. Hier het ons die groot beweging van die Antiochiëense gemeente, wat een stuurende gemeente is, een missionale gemeente, wat Paulus en Barnabas die wêreld vol stuur, na die eiland toe, na Antiochië en Pisidië, na Iconium, Lystra en Derbe, en nou weet ons, lewensgevaarlik om 'n volgeling van Jesus te wees. Lewensgevaarlik. Vandag het ons kennis gemaak met Paulus. Ons het saam met hom die pad geloop, hoe hy tot bekering gekom het, hoe Christus hom op die Damaskuspad gerem het, gered het, apostel vir die nasies gemaak het. Ons het gesien hoe hy in Antiochië begin werk het, hoe die gemeente in Antiochië hulle uitstuur. Wat leer ons? Ek hoop baie dinge. Maar jy en ek is van die eerste oomblik af tot ons tot bekering kom in diens van Jesus. Ons is onmiddellik disippels, ons meld aan vir diens. Ons is gestuurdes van die Here, oral waar ons gaan. Ons is vandag die uitgestuurdes van die Here. Mag hy ons elkeen toerus om dit met krag te doen. Kom ons bid saam. Dankie Here, dat ek vandag kon leer by Paulus en hoe U deur die Heilige Gees die kerk uitstuur die wêreld vol. Leer my Here om ook 'n gestuurde van U te wees. Leer my om ook 'n disipel te wees, 'n volgeling van Jesus. Leer my om die kruis te dra, maar om met groot vreugde dapper op te tree. Maak my een van die dapper helde in die naam van Christus. Amen.